aan een en elkeen net weer eens. Ons is tans in 'n reeks, gebaseer op 'n boek deur Tom Holliday, met die naam Jesus Beginsels vir doelgerigte liefde. Jy mag dalk sê, joh, maar Jacques, wat gaan ons nou nog sê oor liefde hierdie volgende klomp paar weke? Jy sal verbaas wees hoe vol die woord is van liefde. Ek ervaar regtig, dis 'n praktiese reeks, en ek wil jou aanmoedig om die moeite te doen om te kom. En as jy dit om een of ander rede nie kan maak nie, gaan luister na die boodskap, dat jy kan opvang, want hier is vir my beginsels wat die Here vir ons wil oopbreek, oor hoe om verhoudings te bou, soos wat hy dit doen. Hy is die kenner. Hy spesialiseer in verhoudings. En ons sien soveel gebrokenheid om ons, in die wêreld. Ons het nodig om by hom te leer. Ons het nodig om by sy voete te sit. Ons het nodig dat hy ook kom en ons harte verander, om meer soos hy te wees. Ons het laasweek begin en ons het gepraat oor die waarde van verhoudings. Hoeveel waarde heg ons aan verhouding? Jesus het verhouding absoluut geprioritiseer. Inteendeel, julle sal onthou, die wat hier was, maar ek bring net die wat nie hier was nie aan boord. Toe 'n man, 'n skrifgeleerder, Jesus kom konfronteer en vir hom vra, meester, wat is die grootste gebod? Wat is die belangrikste ding wat God in die woord van ons vra? Het Jesus besef, hier is die geleentheid om die prioriteit op die tafel te sit. En Jesus het gesê, die eerste is, jy moet die Here, jou God, lief hê, met jou hele hart, jou hele siel, jou hele verstand, en met al jou krag. En die tweede, hiermee saam is, jy moet jou naaste lief hê, soos jouself. Hy sê, daar's niks anders belangriker as hierdie twee gebooie. En wat dit eintlik vir ons kom sê het, is dat Jesus ag niks anders belangriker as verhouding nie. Eerstens, verhouding met hom, en tweedens, verhouding met mekaar. Nou kan ons daai verhoudings deurtrek, en ek sê vir die gemeente, moenie ver begin nie, begin net eers hier naby. Begin by die persoon wat op hierdie oomblik langs jou sit. Begin by jou man, jou vrou, jou kind, jou pa, jou ma, jou broer, jou suster. Want hulle is die eerste naaste wat die Here langs jou sit. Maar dan het jy werkskollega met wie jy elke dag te doen kry. Dalk daai persoon wat jy voel daarop uit is om jou in die grond te druk. Dan sê Jesus ook, hê daai persoon lief, soos ek jou lief gehad. En Vrydagoggend as jy hier was, het ons verder bedien, en hierdie naweek gaan dit nou oor lief hê soos Jesus ons liefhet. Want tydens die avondmaal, in daai geleentheid in die bokkamer waar Jesus en sy disippels werklik vir die laaste keer saam geëet het, saam gefellowship het Jesus, nadat hy die elemente voorgestel het, en ons gaan vandag weer nagmaal hou, nadat hy die brood en die wyn voorgestel het, het Jesus gesê, vandag gee ek vir julle 'n nuwe gebod. 'n nuwe gebod. Hy sê, julle moet mekaar lief hê. Maar hang on, was dit nie deel van daai eerste twee gebooie nie? Was mos nou? Hy het mos gesê, die eerste gebod, en dit kom uit die Ou Testament uit, is jy met die Here jou God lief hê, julle hart, julle siel, al jou verstand, al jou krag, en jou naaste lief hê soos jouself. So wat maak hierdie gebod niet? Die feit dat Jesus aangaan en hy sê, soos ek julle
liefhet, so moet julle mekaar ook lief hê. Jo, nie in die sin van die eerste keer is die maatstaf vir liefde gestel. Want as ek jou lief het, natuurlik met die liefde van die Here, gaan ek in myself, my beste pogings om jou lief te hê, gaan misluk. Selfs al is jy hoe verlief op iemand, jou beste pogings om daai persoon lief te hê, gaan misluk. Want jy is mens. Iewers gaan jy fouteer. Iewers gaan jy daai persoon se vertroue skade aan doen. Iewers gaan daai persoon voel, dit wat jy nou gedoen het, maak my seer. So iewers gaan jy val in jou liefde. En dit is presies wat hierdie opdrag so onmoontlik maak. As Jesus het gesê, man, gee jou beste in jou liefde vir iemand anders. Dan is dit nog makliker. Ek gee my beste. Wie van ons gee nie ons beste nie? Ons doen. As hy nog gesê het, man, kyk na die ouens rondom jou, kyk hoe lief het hulle mekaar, probeer ten minste net opweeg na dit toe. Soos die kinders altyd sê, maar mamma, my maatjies doen dit ook. Dis hoe hulle dit doen. En wat sê jy dan? Hier is ons nie maatjies nie. Hier doen ons dit soos wat ons glo. Ons dit doen. Maar dan kom Jesus en hy sê, moenie kyk net na jou beste nie. Doen die onmoontlike in jou liefde. Vir jou broer, vir jou vrou, vir jou pa, vir jou kind. Doen die onmoontlike. Maar Here, hoe kan ek? As ek dan die onmoontlike moet doen, dan het ek die krag nodig van die een wat die onmoontlike moontlik maak. Dan is al manier hoe ek my vrou, my kind kan lief hê, is as ek Jesus se liefde embrace. Want sy liefde vir my is sonder verdienste. Dis onvoorwaardelik. En as ek jou wil lief hê, dan moet ek daardie liefde van Jesus vat en dit ervaar en dit leer ken en dit glo, sodat ek nie uit myself het nie, maar dat ek sy liefde vir jou sal gee. Want sy liefde offer op. Sy liefde het tot die uiterste gegaan. Sy liefde het gemaak dat hy gemartel is. Dat hy gevloek is. Dat hy verneder is. Vir my. En dan as ek my vrou lief het, poog om haar lief te hê, gaan ek sê, Here, ek kyk nie na hoe sy teenoor my optree nie. Ek kyk na hoe U teenoor my opgetree. Dan het ek haar lief met daardie selfde onvoorwaardelike liefde. Kom tye in 'n huwelik wat jy voel, die ander persoon waardeer my nie. Die ander persoon verstaan nie waartoe ek gaan nie. Erken nie my gevoelens nie. Respekteer my nie aldag nie. Dan sê die Here, moenie jou liefde vir daai persoon grond op sy of haar optrede nie. Grond dit op grond van my liefde. Ja, vanoggend steeds ons naweekse onderwerp lief hê soos Jesus ons liefhet. Wil ek baie meer spesifiek praat oor liefde ten spyte van. Hoe het ek lief ten spyte van iemand anders se optrede teenoor my? Hoe doen ek dit? Hoe kry ek dit reg? Want ja, ons het gepraat oor 'n nuwe verbond en 'n nuwe gebod. Maar vanoggend wil ek meer spesifiek praat met jou oor 'n nuwe
manier van lief hê. En dis eintlik wat ons, as ons hierdie skrif weer na kan gaan kyk, wat sê, ek gee vir julle 'n nuwe gebod, julle moet mekaar lief hê, soos ek julle lief het. Ek wil net hierdie skerm aansit. Julle moet mekaar lief hê, soos ek julle lief het. Daar's 'n nuwe gebod in, maar daar's ook 'n nuwe manier. Die manier is, ek moet my liefde skwie aan die hand van Jesus se opdrag. Hoe hy dit gedoen het, aan die hand van Jesus se voorbeeld. Nou, ek wil gou-gou die onderskeid tref tussen emosie en optrede. Wat is die verskil tussen 'n emosie en optrede? Ek gaan nie altyd lief voel vir my vrou nie. Gaan nie altyd nie. Daar gaan kere kom waar ek voel ek voel nie nou lief nie. En as jy nie bly is nie, kan ek nie vir jou kom sê, wees bly, en ek gee vir jou 'n opdrag, en dis eenvoudig dit nie. Ek kan nie 'n gevoel 'n opdrag maak nie. Ek kan nie vir jou vra om op 'n sekere manier te voel nie. Maar hang on, as Jesus hier kom praat het en hy sê, julle moet mekaar lief hê soos ek julle lief het hy gesê ek moet liefde voel? Of het hy gesê ek moet in liefde optree? Dat is 'n groot verskil. Want ek voel nie aldag lus om iets te doen nie. Ek voel nie aldag lus om iemand lief te hê nie. Wie van julle voel elke dag lus om werk toe te gaan? Maar doen jy? Hoekom? Want jy moet. Jy maak die keuse om ten spyte van hoe jy voel, nog steeds te gaan. As die wêreld gebaseer was op wat ons lus het om te doen, dan gaan baie min gedoen word. Is dit nie? So baie keer doen ons goed waarvan ons nie lus het nie, omdat ons voel ons moet. Hoekom? Want ons kyk na die einddoel. Ek gaan werk, want ek wil op die uit inkomste kry, sodat ek my gesin kan sorg, sodat ek 'n toekoms kan bou. So vanoggend se nie lus vir werk nie, moet ek nou maar eenkant sit, Jacques, al is jy nou nie lus nie, ek sit dit eenkant, ek gaan kies om werk toe te gaan. Want ek moet geld verdien. Jy sien, as ek vir jou sê, jy moet kies om iemand lief te hê, dan gaan jy kom en iets in jou vlees gaan rebelleer en jy gaan vir my sê ek is nie lus nie en nou gaan jy vir my volgende sê, as ek nie lief voel vir daai persoon nie, dan voel ek fake deur vriendelik te wees met hom. Is dit so? As ek 'n stuk kwaad in my hart het teenoor iemand en ek loop daai persoon raak in die supermark, is dit my die moeilikste ding om nou vriendelik te wees. Dan moet ek gesiggie opsit en vriendelik wees met daai persoon. So ek voel ek is fake. Ek voel ek is aanplakkerig as ek dit doen. So gaan ons dan eenvoudig niemand lief hê nie, want ons is nie lus nie. En ons voel nie so nie. Hoor julle my? Terwyl Jesus se opdrag was nie, jy moet lief voel vir daai persoon nie. Jesus sê in sy opdrag, jy moet kies om in liefde op te tree teenoor daai persoon ten spyte van hoe jy voel. Hoekom? Want ek onderwerp myself aan Jesus se opdrag en ek onderwerp myself aan my geloof in hom. En wanneer ek iemand liefhet, kom ons sê Ernst het my sleg hanteer en ek kies nog ten spyte van om hom lief te hê, doen ek dit in geloof dat ek hom liefhet. Al voel ek nie so nie, in die geloof dat die Here die gevoel, my hart sal herstel in die proses.
Want 'n herstelde hart en gevoelens is geneig om gehoorsame optrede te volg. Hoor wat ek sê? Soos al is ek nie lus om werk toe te gaan nie, staan ek op, ek gaan wel werk toe, ek lê my gesindheid by die agterdeur van die huis, los ek hom daar, en ek gaan werk toe met 'n goeie gesindheid, en as my gesindheid reg is, al het ek nie gevoel om dit te doen nie, wat gebeur? Ek begin actually later geniet wat ek doen. En dan sien ek die geleentheid raak by die werk om in iemand anders se lewens iets te doen en iemand anders te impakteer. Maar vanoggend het ek tam gevoel, ek was moeg, ek het 'n moeilike aand gehad, my meisiekind het my opgehou en. Maar ek kies nog steeds om te gaan en ek pluk die vrug van dit. Dis dieselfde hier. As ek kies om my seun lief te hê, al irriteer hy die willewaks uit my uit. Daai keuse om hom lief te hê ten spyte van werp vrug af vir diegene wat hulle onderwerp aan die Here. As ons kyk in 'n huwelik, 'n vrou wat worstel om haar man lief te hê, want haar man, al wat hy doen is, hy kom by die huis, hy vereis dan nou kos op die tafel moet wees, hy dink nie, hy vra nie eens vir haar, hoe was haar dag nie, hy wil nie weet by haar, hoe gaan dit met die kinders nie, hy wil net kom en hy wil sy bord kos hê. En vir daai vrou voel sy hier binnekant iets opswel, want sy voel kwaad vir hierdie man van haar, want hy's liefdeloos, hy's ongenaakbaar, hy eis die hele tyd, hy's selfsugtig. Dan tel hy nie eers sy klere op nie en die tandepaste buisie is deur mekaar en al het goed gebeur. Maar as daai vrou kies om te sê, ten spyte van hoe my man teenoor my optree, gaan ek kies om hom nog steeds lief te hê, om hom nog steeds te serve. Wat gaan die Here doen? Die Here gaan vrug afwerp op haar opoffering. En hy gaan liefde in haar hart wek. Want sy tree op volgens die opdrag en sy het onderwerp aan Jesus in daai opsig. En wat doen die Here? Hy wek by haar daai gevoel. Laat haar man later aan omdraai en sê, ek verstaan nie hoe jy dit regkry nie. Hoe het jy my eenvoudig net lief? Al is ek so selfsugtig. En dan kan sy vir haar man sê, my man, hierdie liefde kom nie uit myself uit nie. Hierdie liefde kom van hom. Ek het toegelaat dat hy my hart verander. En ek het jou lief gehad met Jesus se liefde. Dis al manier. Dis al manier. Want almal van ons voel te nagekom. Almal van ons voel soms gedisrespekteer. Almal van ons voel soms op 'n sekere manier, maar as ons gaan toelaat dat ons gevoelens, ons gesindheid en ons optrede dikteer, dan is ons die slaaf van ons gevoelens. Terwyl ek kan kies om te onderwerp aan die Here, en my vrou, my kind, my moeder, lief te hê, ten spyte van. Een van die beste voorbeelde van hierdie vlak van opofferende liefde is die aand voor Jesus se kruisiging in die tuin van Getsemane. Onthou julle? Daar in die tuin het Jesus vir sy disippels gevra om saam met hom te bid. En hulle het aan die slaap geraak. En toe hy gaan bid, het sy sweet in bloed verander. Hy het bloed gesweet. Hoekom? Want Jesus het presies geweet wat vir hom wag. Hy het presies geweet wat die pad is wat hy gaan moet stap die volgende 48 uur. Hy het presies geweet. En hy bid toe. Wat was sy gebed? Hy het gesê, Here, as dit U behaag, as dit hoegenaamd moontlik is, neem hierdie beker weg van my. Wat hoor ons daar? Gevoel? Want hy self het die angstigheid
beleef van wat op pad is. Maar Jesus het sy gevoel neergelê, het hy nie. Net daarna toe bid hy, toe sê hy, Here, nogtans, nie my wil geskied nie, maar U wil. Nie my wil nie, Here, maar U wil. As dit van my gaan afhang, gaan ek aanstoot neem, en ek gaan bitsig optree, en ek gaan terughap, wanneer ek gehap word, verstaan? Maar as ek kan kies om my gevoelens neer te lê voor die Here en te sê, Here, nie my wil nie, maar U wil geskied. Dis dan wanneer ek oorwinning gaan kry in my liefde teenoor iemand anders. Want ek kies om my gevoelens neer te lê en myself te onderwerp aan die Here. En iemand met my optrede lief te hê, al voel ek nog nie daai liefde nie. Sjoe. Hierdie is vir my 'n verskriklike stuk openbaring. Die besef dat ek moet eers in liefde optree. Ek moet eers in vergifnis optree. Miskien voor ek dit selfs ervaar. Want ek maak 'n keuse. Ek is nie nou fake nie. Ek is nie aanplakkerig nie. Ek is onderworpe aan die koning. Wat vir my deur sy voorbeeld gewys het, hoe moet ek lief hê, en vir my 'n nuwe manier kom toon het van liefde vir my vrou. Selfs vir my vyand. Selfs vir daai persoon by die werk van wie jy die minste hou. Deur in liefde op te tree teenoor daai persoon, wat doen die Here? Hy kom verander jou hart. En wat doen hy? Hy gebruik daai saad om in daai persoon se lewe te werk. As hierdie persoon my nie kan aanhou lief hê, ten spyte van hoe ek optree teenoor hom of haar, dink jy dit gaan iewers vrug opwerk? Verseker. Want dit vat twee om in konflik te wees. As jy kies om in liefde op te tree en nie te reageer, nie reaksioneel te wees teenoor hoe daai persoon jou hanteer nie, jy's net konsekwent in jou liefde, in jou vriendelikheid, in jou getrouheid. Jy bly net aanhou dit doen. Jy volhard in dit. Dan is daar oorwinning. Die opdrag is, tree in geloof en liefde op. Maak nie saak hoe jy voel nie. Jy kies om te onderwerp aan Jesus se opdrag en in volle vertroue op sy krag staat te maak, want jy kan nie uit jouself uit daai persoon liefhet nie. Jy kies om staat te maak op Jesus se krag en genade om daai persoon lief te hê soos hy jou ook liefhet. En wanneer jou vlees wil rebelleer hierteen, dan kom jy na die Here toe en jy praat met hom soos wat Jesus met hom gepraat en jy sê, Here, ek sukkel. Elke keer as ek daai persoon sien, dan kom hy gevoelens van haat, van bitterheid weer na vore. Ek sukkel om daai persoon lief te hê, Here. Here, help my. As dit van my afgehang het, gaan ek nooit weer my hele lewe daai persoon voor my wil sien nie. Maar Here, ek kies om ook te sê, nie my wil nie, maar U wil geskied. Nie my gevoelens nie. Ek lê dit neer. Ek kies om op te offer soos wat U vir my opgeoffer het. Ek het hier neergeskryf, liefde ten spyte van hoe ek voel, of ten spyte van die teleurstelling wat ek ervaar het, of ten spyte van die manier hoe ek hanteer is, of ten spyte van die disrespek
wat na my kant toe gekom het, ten spyte van sy liefdeloosheid teenoor my, kies ek om nog steeds lief te hê soos Jesus my liefhet. Ten spyte van. Dit is wat ons noem agape liefde. Want toe Jesus aan die kruis gesterf het, wie van ons het dit verdien? Ons het nie. Nie een van ons het dit verdien nie. Maar tog het hy dit gedoen. Tog het hy dit gekies om lief te hê ten spyte van. Ek wil nie vandag hierdie boodskap oorsimplifiseer nie. Want dit is nie 'n eenvoudige ding nie. Ek wil by sê dat jou gevoelens is belangrik. Jy het nodig om gehoor te word. Begin deur daai gevoelens uit te stort by die voete van die kruis. Maar kies ook dan om nie toe te laat dat jou gevoelens jou optrede dikteer nie. Kies om toe te laat dat die waarheid van God se woord en jou geloof en vertroue op hom jou optrede dikteer. Want dit is wat hy van jou en my vra. Dis wat hy verwag. En wanneer ons onderwerp, is daar oorwinning in daardie onderwerping. Deur die genade van die Here gee ons nie in ons liefde nie. Kies ons om te volhard in daardie liefde. Want weet jy wat gebeur? Wanneer jy vir 'n tyd lank dit gedoen het, wanneer jy vir 'n tyd lank opgeoffer het, wanneer jy vir 'n tyd lank gegee het, dan word 'n week, 'n maand, of 3, of 6, of 2 jaar, of 10 jaar van volhard in daai liefde. En na 10 jaar voel jy, Here, ek kan net nie meer nie. Ek kan nie. Ek wil moed opgee. Ek sukkel. Dan is daar 'n skrif wat sê, my genade is vir jou genoeg, want my krag word volbring in jou swakheid. Wanneer jy op jou swakste is, dis dan wanneer jy na die Here kan kyk en sê, Here, gee U nou vir my die krag om te bly lief hê. Want ek kan nie. Ek sukkel. Ek het genade nodig. Ek het U nodig. Ek weet nie hoe nie. En dan wil ek vir jou sê, moet om Vader se naam nie moed opgee nie. En besef om Vader se naam dat op 'n dag soos vandag ons celebrate dat Jesus elke vorm van swakheid, elke vorm van teleurstelling, elke vorm van bitterheid, elke vorm van depressie en angstigheid en verwerping, noem dit wat jy wil, vir alles het hy aan daai kruis gesterf. En toe hy daai steen wegrol voor hy graf en hy uitstap en lewe, toe kan elkeen van ons lewe deur sy genade. Kan ek my swakheid na hom toe bring en sê, Here, wees U my genadig. Kom my tegemoet. Geef my die krag om te volhard in my liefde. Nie te stop nie, om te volhard. En wanneer jy volhard in jou liefde, sê ek nou vir jou, gaan daai persoon omdraai en God gaan daai persoon se hart verander. Maar jou hart moes mos nou ook verander. Maar Jacques, wat van as hy nie doen nie? Dan het jy nog steeds getrou opgetree teenoor die Here. En laat toe dat die Heilige Gees die oortuiging bring van sonde, geregtigheid en oordeel. Moenie jy
probeer die rol van die Heilige Gees oorneem nie. Moenie jy probeer te regwys en bitsig let op foute en dit sê en dat sê nie. God sê, hê mekaar lief, soos ek julle lief het. Kom ons sluit die oë. Ek wil vanoggend hierdie geleentheid gebruik maak. Ek ervaar regtig die Heilige Gees stuur iets in my hart. Ek is nie daarop uit om jou te ontbloot nie, glad nie. Want terwyl die oë gesluit is, as daar enige iemand is wat sê, Jacques, vanoggend praat hierdie boodskap met my. Ek voel nie meer daai liefde nie. Inteendeel, in die plek van God se opdrag het ek haat of bitterheid, teleurstelling in my hart kom koester. Ek sukkel om lief te hê. Ek worstel met myself. Ek weet nie hoe nie. Julle, kom ons wees eerlik met die Here. Kom ons stort ons harte voor hom uit. Terwyl die oë gesluit is, as dit jy is, steek asseblief jou hand op en laat sak hom. Dankie. Dankie. Baie dankie. Ek gaan nie vra dat jy vorentoe kom nie. Ek wil vra, staan net daar in jou sitplek asseblief. Dankie, asseblief. Nie vrymoedig. Nie voel wie gaan vir my kyk nie. As dit jy is, staan asseblief. Kan ek vra, terwyl ons oë nog gesluit is, dat van my bedieningsspanlede is, wat net by 'n man of 'n vrou kan gaan staan. Help my net asseblief. Ek wil net iemand by jou kry. Iemand wat net 'n hand op jou skouer sit. Dankie Vader. Ek gaan net 'n gebed doen en ek gaan vra dat die Here toetree. Dat sy genade toetree. Want dit wat jy voel is reël. Dit wat jy ervaar, die seer wat jy ervaar is reël. En jy weet nie hoe nie. Maar vanoggend bid ek vir die krag en die genade van die Here Jesus Christus om vir jou 'n weg te maak waar daar skynbaar nie 'n weg is nie. Vir jou om lief te hê ten spyte van. Vader, ek kom nou in Jesus naam. En ek bid vir elke persoon wat staan. Maar ek weet daar's ook miskien mense wat nog sit met wie U ook praat. Dan vra ek in Jesus naam. Kom raak ons harte aan, Here. Kom genees die seer. En Here, gee vir ons die waagmoed om vanoggend se boodskap te neem as 'n motivering om te sê ons gaan nie ophou nie. Ons gaan kies om te onderwerp, kies om in liefde op te tree, al is dit seer, al is die pyn oorweldigend, al voel ek hoe. Here, help my. Help my om lief te hê, soos Jesus my liefhet. Soos wat U opgeoffer het vir my, soos wat U onbaatsigtig was teenoor my. Help my om onbaatsigtig te wees in my liefde. Help my om op te offer vir daai persoon wie ek voel dit dalk selfs nie verdien nie. Wie my dalk seer gemaak het. Help my. Herstel my hart, Here. Kom raak my aan. Here, kom bedien my met U liefde, met U genade,
Dankie Vader, vir u Gees, wat kom, en die liefde oor ons uitstort. En u Gees, wat die trooster is. Dankie Vader, dat ons oorwinning kan ervaar, deur die bloed van Jesus Christus. Want dis u, wat daai oorwinning gee. Dis u wat ons help, om weer ons harte oop te stel, om lief te hê, nadat ons voel, ons harte is vertrap. Dis u Here, wat kom, en deur u Gees, ons harte kom bedien, in Jesus naam. In Jesus naam. Dankie Vader. Dankie Here Jesus. Dankie Here Jesus. Dankie vir u genade. Dankie vir u liefde. En dankie Here, vir die oorwinning, wat ons het, in Christus. Ons eer u. Ons eer u. In Jesus naam. Kan ek vra dat die gehoor ook staan, almal van ons. Amen. Ek wil hê daar waar jy staan, stel net jou hande oop. Ek gaan net 'n gebed doen. Vader, ek bid in Jesus naam, dat u die liefde van Christus kom plant in ons harte in hierdie oomblik. Ons stel onsself oop, hier is ons Here. Kom bedien ons met u liefde. Die opofferende liefde wat gemaak het, dat u die kruisdood deur is, die marteling, die krankheid op u self geneem het. En vanoggend stel ons onsself oop, want ons wil kan lief hê, soos Jesus ons lief het. Kom hê ons lief, Here. Kom stort die liefde oor ons uit. Kom raak ons harte aan. Kom bedien ons met die Gees. U is die een wat die bron is van liefde. Ons eer u. Ons aanbid u. Amen.